Kinders is wonderlike goedjies. Luister net hoe kinderlik eerlik 'n klein seentjie kan wees. As hy sy grootste droom wil verwesenlik en dit is om liewe Jesus te ontmoet. Liewe ruimte man, hoe gaan dit met jou? Die sketse is bestel en is reeds op pak. Gekoop is die verf, die papier en die gom. Klaar leeg is my spaarbus en my sak geld gedaan. En ek bou 'n ruimteskip so blink en rond. En so gauw as hy klaar is, wacht die hemel daarboe, graag wil ek liewe Jesus daarboe gaan ontmoet. En my beste maatjie wil ek graag weer groet. Kleine Riekert van tweede Laan 5. Onthou jy my Jesus, ons gesels al die tyd. My maaikie, ek mis om, my's nou in jou sorg. Hy is nog my maaikie, al is hy nie hier. Sê hallo vir hom, sy naam is Tommy. Hy is bang vir die donker, laat die sterretjies toch skei. Verskoon my liewe Jesus, want ek moet nou gaan. Mama is so bekommerd, maar dit weet jy reeds, as my ruimteskip opstui. Loop iets verkeerd, sal ek honger gaan slaap. O, dit is my wens, o, dit is my droom, om te sê, hallo Jesus, en sy hand vast te hou. Ek is klein Riekert, Laan 5. Onthou jy my Jesus, ons gesels al die tyd. O, dit is my wens, o, dit is my droom. Ek sal sê, onthou jy my Jesus, en hy sal dan sê, ja, jy is kleine Riekert van tweede Laan 5. Ek onthou jou kleine Riekert, ons gesels al die tyd.